Hallo almal, hier kom ons in gerok saam met Marita. Ek dink dit is fantasties dat julle begin het met die wasted. Ek is nou reg vir die primal scream, né? Wonderlik. Oh. Ja, nee, ons sal soos in die boek net maak of ons skree. Ek kan so afeindig, gaan maak ons almal of ons so skree. Ja. Ja nee, baie welkom Marita, baie welkom almal. Kyk, Marita het geen bekendstelling nodig nie. En net so ook die era of die tydvak waarin hierdie boek van haar afspeel. Hierdie baie besonderse, baie lang brief wat sy aan haar dogter geskryf het, het ook geen bekendstelling nodig vir enige iemand wat ouer as 50 is nie. En baie van ons luisteraars is in daardie kategorie, so ek is seker hulle gaan dit baie waardeer vanaand. Baie welkom Marita, dis 'n groot voorreg om jou hier te hê. Weer. Ja, inderdaad, dis die vierde keer wat jy by ons kuier. Dis ongelooflik, ons raak al in 'n petjoerie in, hè? Maar baie dankie, ja. Hoop natuurlik dat daar ook jonger mense is wat luister of wat daarna op YouTube sal luister. So kom ons hou by vas. Hoop ook so, ja. Ja, absoluut. Wel, Anshin is hier. Anshin is hier. Sy is jong genoeg. Sy is jong genoeg. Anne-Marie is hier en wie is nog hier? Joelle is ook. Joelle is hier. Ja, nee. Hallo julle. Hallo. Daar is hy. Marita, ek het jou boek gelees en ek sê gisterand vir my buurman, want ek en hy eindig altyd op om oor boeke te praat en dit is eintlik 'n liefde wat ons onlangs ontdek het wat ons al twee deel. Maar ek sê vir hom, dit voel vir my soos wat ek jou boek lees asof ek in 'n trein ry deur 'n landskap waar ek aan die een kant uitkyk en jou lewe sien en aan die ander kant uitkyk en my eie lewe sien. Dit is dieselfde plek, dis dieselfde goed wat gebeur, maar dit lyk so klein bietjie anders aan die ander kant van die trein. En dit het vir my gemaak dat ek die boek ongelooflik waardeer het, want ek was terug in tyd. Ek was op my eie memory. Memory whatever. Ja, ja. Annelies, ek het baie dieselfde ervaar. Dit was alles bekend aan my, maar dit is vir my 'n ander wêreld waarin sy groot geword het. Miskien het dit te doen met die provinsies wat verskil, maar dit was 'n ander lewe. Een kant van die trein, ander kant van die trein, absoluut. Maar wat 'n wonderlike ervaring om jou net te leer ken, Marita. Dankie, dis 'n verskriklike mooi beeld daai van die trein. Ek voel self as ek ander mense se boeke lees baie keer dat jy ek het baie autobiografiese geskrifte gelees terwyl ek aan hierdie gewerk het, wat ek ook in die boek sê, om my bietjie aan te spoor en so, en dan het ek nogal daai baie keer het ek soos 'n lekker gevoel. Selfs soms as dit iets afspeel in 'n ander tydperk, heeltemal in 'n vorige eeu of so, ek glad nie ken nie. Ja. Vind 'n mens tog universele dinge wat jy wat dieselfde is. En jy kyk in die een kant uit en is anders. Ja. Ja, ek dink so. Ja, Marita, jy's 'n ou dagboeker. Dit kom uit in jou skrywes, dit kom uit in jou ander fiksieboeke. Daar is altyd iemand wat dagboek hou. As ek dink aan Blou vir onthou, was die tema dagboeke ook. Hierdie boek is baie gegrond op dagboekinskrywings wat die herinneringe vir jou weer opgebring het. Het jy al jou dagboeke gehou en vertel ons daarvan? Ja en nee, jy weet, okay, is eintlik net die laaste 2 jaar waar ek hier skryf wat ek 'n dagboekie gehad het om na terug te gaan. En dis die eerste dagboek. Voor dit het ek 'n dagboek gehou. In die Middelpark skool ding het ons so 'n bietjie geskryf en dan ek onthou daai tyd toe ek so 14, 13, 14 was, maar dit het net gegaan oor die ete en boyfriends verlief was. Die eerste dagboekie wat ek gehou het is die enetjie wat ek hier beskryf in die boek.
so met die oortreksel van so 'n meisietjie uit die 60s uit 70s maar die mini rokkie en so. En dit was my in fact ek het dit ook heeltemal verlore geraak, soos goed om al verlore raak in 'n mens se lewe. En ek skryf daaraan hoe my sussie met een van haar vele trekke het sy daarop afgekom en toe het dit my gestuur. So styf toegebind dat niemand anders dit kan lees het, was soos 'n naalstring wat ek het moes knip. En dit lees toe vir die eerste keer in dekades en amper hergebore word as daai tiener wat ek lank gelede was. Dit was nogal interessant. Maar om net terug te kom wat jy sê, Trisa, ek het ongelukkig lui geword, soos baie van ons met internet en so aan. Ek hou glad nie meer dagboek nie. Ek het so half in my agterkop die ding, want ag, maar mens lewe, 'n deel van jou lewe deesdae op sosiale media, so mense kan tog gaan kyk wat jy... Dit is 'n rekord. Dit is 'n vorm van dagboekhou, is dit nie? Elke oggend as ek in my memories kyk, dan dink ek, dit is 'n wonderlike manier van dagboekhou van my lewe. So, dit is miskien net 'n ander platform. Ja. Dis anders, dan is baie meer openbaar natuurlik. Ek maak altyd die onderskeid in hierdie boek ook spesifiek tussen 'n dagboekstem en 'n briefstem en 'n stem waarin jy skryf vir hele wêreld. En 'n dagboek is heel privaatste, want eintlik skryf jy dit net vir jouself. Die idee is nie dat enigiemand anders terwyl jy lewer dit lees nie. Ja. So dit is my tog jammer dat ek daai privaatheid verloor het. Maar nou ja, jy weet, ek meen ek skryf so aanhoudend deesdae aan werk dat ek miskien minder van 'n behoefte het. En wanneer ek aan fiksie werk, my vorige 3 fiksieboeke, het ek wel so 'n soort van 'n skryfdagboek gehou om die proses vir myself te beskryf. En dit het ek op my webwerf Marita van der Vyver .info, as mense wil gaan kyk, Blou van Onthou, Grensgeval en misverstand, dink ek het mee begin. So daar is, en dit is vir mense wat self skryf of wat wil skryf, is dit baie keer nogal interessant om daai dag vir dag hoe 'n skryfproses, hoe 'n boek gevorm word eintlik. Ek gaan beslis daarop kyk. Ja. Ek kan onthou dat ek Misverstand en Blou van Onthou sin gevolg het. En ja, dit is baie leersaam gewees op daardie stadium, het ek nie self ook geskryf nie, maar dit help mense, dit help ook om insig te kry in jou boeke. En ek besef ook nou eers hoeveel van hierdie boek, hoeveel van jouself is in al jou fiksie. Ja, dis Robinson Davis wat gesê het om vir 'n skrywer te vra of die boeke uit hom of haarself kom, is soos om vir 'n by te vra waar sy heuning vandaan kom. Jy weet, 'n mens ja, anders moet jy dit kry. Jy moet dit ja. Sommige skrywers vermom dit verskriklik goed. Jy weet, jy kan 'n karakter sit in die vorige eeu, 'n ander genre gee, 'n ander kleur gee, alhoewel dit ook deesdae gevaarlik raak met appropriasie. Maar ja, op die ouens skryf ons oor ons eie. Iets moet uit jou, die gevoel moet uit jouself uitkom. Jy moet daai heuning uit jou eie lyf uitmaak. Ja, en ek dink ons leef almal soveel stories. En jy hoekom moet jy nie daai stories gebruik nie? Of hoekom kan jy nie daai stories gebruik nie? Ja, dis lekker. Dis my amper, soos ek sê, daar is skrywers wat miskien meer, wat spesifiek probeer om weg van hulle self af te skryf. Ja. En ons het oor dinge wat gebeur, maar hulle sal baie spesifiek dit in 'n ander tydperk plaas en so. Maar ek dink baie skrywers het tog maar daai ding van, ja, dit is, die lewe is die werklik gelewe as jy dit nog nie daaroor geskryf het nie. Dis 'n ding wat ek baie oorwonder. Dit voel beteken vir my so, as ek nog nie, selfs al het ek nie geskryf vir die hele wêreld nie, al het ek dit nie vir iemand geskryf, al het ek dit in 'n brief geskryf, voel my ek, dit is miskien 'n sonde, maar dis 'n skryfding. Dit is asof jy 2 keer lewe, jy lewe 1 keer, jy beleef iets, en dan lewe jy dit eers regtig wanneer jy dit geskryf het. En ook jou onvertelde stories, né? Dit wat jy nog nooit aan iemand erken het nie. Dit is ook 'n lekker manier om daarmee te deel, of is ek verkeerd?
dit nee, is heeltemal reg. Daar kan jy eintlik die verskil tussen fiksie en nie fiksie. Daar is hierdie boek was vir my moeilik geweest in die sin van ja, ek kon nie wegkruip nie. Met fiksie, jy gebruik ware dinge wat in jou lewe gebeur het, maar dit is soos rosyntjies. Dis nie die druiwe nie. Die druiwe is die ware ding, maar dan moet jy dit verander in 'n produk en is rosyntjies. Met hierdie boek het ek met die druiwe gewerk. So ek was baie bewus daarvan dat ek nie kan wegkruip agter die fiksie nie. Maar dit is ja, dit is daar. Ek dink dit is maar mens kan eintlik nie anders nie. Jy sal nou maar of jy nou wil of nie, jy sal maar skryf oor wat jy het om te skryf oor. Ja. Het jy 'n verskriklike goeie geheue? Dis 'n klop aan die deur. Okay, gaan maak gou oop. Wil jy inkom? My dochter, ons het mos vir haar gevra of sy nie wil net maar hallo sê vir die mense nie, want sy is toevallig hier. Ons sit nie so mee, want sy is hi, hello, Mia. Hi. Kijk nou, welkom Mia. ons sê vir jou baie welkom Mia. Jy is die mees bevoorregte dochter wat ek ken, wat enige maak kon hê om 'n boek aan haar geskryf te word, aan haar opgedra te word. Absoluut, ja. Hoe voel jy? Ja, vir my, sy is maar net, ek is maar net 'n ma, jy weet, vir haar is dit nou maar net so. Maar ek gaan nou vir haar 'n stukkie lees. Kan ek maar vir haar 'n stukkie voorlees? Asseblief. Absoluut. Wel, jy het moes sê een of ander tyd moet ek iets lees, so dog ek nou hier is. Dit is 'n goeie tyd. Kan ek nou vir hierdie wat ek spesifiek vir jy het al gelees, want jy het al hierdie deel in Engels gelees, maar in Afrikaans nou. Goed. Aanvanklik het ek nogal gesukkel om te verstaan waarom jy videospeletjies as studierigting gekies het. Toe jy jong was, het jy nooit soos jou broers ure lank videospeletjies gespeel nie. Soos die meeste meisies het jy eerder jou vrye tyd op sosiale media bestee. Of jy het video's gekyk of jy eie YouTube-video's gemaak, soms het jy selfs oudtydse boeke gelees. Dag, toe jy my verduidelik het dat jy stories wil skep. Soos jy maak, ek wil stories skep, maar ek wil dit met beelde eerder as woorde doen. Videospeletjies is stories vir die 21ste eeu. Nou verstaan ek. My eie story gaan ek nogtans vir jou in oudtydse woorde vertel. En hopelik sal ek met my woorde ook genoeg beelde kan skep om jou aandag te behou. Sodat jy kan weet waar jou ma en jou ma se ma se ma vandaan kom. En jou ma se pa ook natuurlik, en die pa se pa se pa. As mens eers weet waar jy vandaan kom, verdwaal jy nie so maklik nie. Dis my hoop vir jou, my liefste meisiekind, dat jy nie te ver en te lank sal verdwaal nie. 'N bietjie verdwaal is onontbeerlik. Hulle sê jy ken nie werklik 'n stad tot jy daarin verdwaal het nie. Ek dink dis ook van toepassing op die lewe. Jy het nog nie werklik gelewe as jy heeltyd op die regte pad gebly het nie. Soms moet jy soos Rooikappie afdwaal na allerlei voetpaadjies om blomme te pluk en wolwe aan te durf. Vra maar vir jou ma. Solank jy nie so ver afdwaal dat jy nie weet dat jy nie weer die pad terug huis toe kan vind nie. En jou huis, vra maar vir jou ma, is nie Parys of Londen of Kaapstad nie. Jou huis is waar op aarde jou hart ook al is. My hart sit vas in my taal. Soos Fernando Pessoa gesê het, dis my enigste tuiste. Dis waarom ek hierdie storie in Afrikaans gaan vertel. Selfs al lees jy dit eendag in 'n vertaalde weergawe. Glo my, ek is bly dat ek met jou in Afrikaans kan gesels, veral aangesien heelwat van my Afrikaanse vriende wêreldwyd se kinders nie meer Afrikaans verstaan nie, maar ek besef goed, jou lees- en skryftaal is die taal waarin jy op skool leer lees en skryf het. Eers Frans, dan na Engels. Daarom is ek besonder dankbaar vir vertalings. Sonder vertalings sou ek nooit Pessoa se Portugese woorde kon lees nie. Sou ek waarskynlik nie eens geweet het dat hy ook in Suid-Afrika groot geword het nie. Sou sy magistrale The Book of Disquiet bloot by my verbygevaar het, soos al daardie skepe waar hy so roerend skryf. There are ships sailing to many ports, but not a single one goes to where life is not painful. My en my voorsaate se skepe het ons ook al plekke vol pyn geneem. Ek wil jou van die plekke vertel, maar ook van die vreugde en verwondering en skoonheid
wat ons in elke hawe aangetref het. Goue lint, my storie begin. Daarop kan ons net 'n glasie klink. Ek klink 'n glas. Nie 'n spesifieke vraag vir haar vra, want sy het gesê sy gaan nou nie die hele aand hier sit nie, maar ja. Jy kan in ons... Ja, Mia, ek wil graag weet hoe dit voel om met daai boek in jou hande te sit. Well, I was telling my mom that I think I'm probably the luckiest person on earth to have the story of my ancestors written paper for me. And then I remember that there are a lot of people who wrote memoir, but this is more special than any kind of memoir ever, because it's my mother who wrote it just for me. And even though people are gonna read it, I think when we read it, there's a special connection that not everyone can have. And yeah, I feel very, very lucky. Ja, absoluut. Dit laat my nou sommer bewoe voel. Weet jy meer, ja, my wens vir jou is dat jy hierdie boek kan gebruik om sin te maak van jou eie lewe en jou eie lewe te verstaan in die konteks van dit wat jou ma as agtergrond vir jou beskryf het. Jou lewe lê nog voor. Maak die meeste daarvan. Ek het eintlik gesê toe ek geskryf het, ek wil geen pressure op haar sit nie. Sy kan dit lees as ek eendag dood is. Want ek weet mos, mens begin gewoonlik as daai vra as al die mense dood is. Jy weet, toe ek regtig begin skryf oor my oumas en oupas, toe is hulle nie meer daar nie. So, dis reg. Sê het sy daarom nou dit. Ja. Yeah, it could be a nice experiment to read it every few years, like maybe every decade. That would be interesting. Yeah. Well, yes, welcome on to sit as ons nog verder gesels. Okay. Toe wel. Baie dankie. Dankie Mia. Baie dankie Mia. Baie goed om jou te ontmoet. Dis nou 'n scoop gewees vanaand vir hierdie, want ek het nou al een of twee launches gehad vir die boek, maar toe sy nou toevallig hier is julle, ek moet nou sê vir die mense wat kyk, dis julle blink idee gewees om maar te vra. En toe julle sê, toe dog ek, maar ek gaan vir haar vra, maar sy gaan waarskynlik sê nee, sy sê lus daarvoor nie. En toe tot my verstomming sê sy, ja, sal nogal interessant wees. So. Ag, ek is baie bly. Fantasties. Ja. Ons het groot waardering daarvoor. Ja, regtig. Ja, nee, kyk, want ons doen dinge elke keer anders. Ons probeer. Ja. Zelda sê ook, natuurlijk nog een ma van een Mia. Nog een Mia. Ja. Oh, Mia, jy is reg, jy is very, very lucky en jou accent is lieflik. En Diana Vermeulen sê ook, hoe prachtig, Mia se tongval, mal oor die verdwaal vergelyking. En Salome Bouwer sê, ek gaan hierdie boek vir my dogter in Nederland stuur, en dan, hier is iemand wat nie hulle naam gegeet nie, juis nadat my ma onlangs oorlede is, wil ek al hierdie vraag vra. Dis waar, nee, dit sê my, dit is so, terwyl ek hierdie boek geskryf het, het ek so gedink aan die dinge wat ek nie gevra het nie, wat het nou te laat is. Gelukkig is van my pa se sisters, lewe nog, en hulle, en ons veral een sister wat my tamelik kiekies aangestuur het, en so toe ek geskryf het, was, en van my kan sy seker gedink, dis baie weird, want ek het nog skielik bevra, ek al die vrae wat ek nog heeft nooit van oor ek het gedoen, en ek wil allemaal, al die lesers aanmoedig om dit te doen vir hulle eie geskiedenis, jy weet, want een mens, daai ding van, as jy weet waar jy vandaan kom, verdwaal jy nie so makkelijk nie, ek vind dit so absoluut, nadat ek ouer word, en ja, want ek woon baie ver van waar ek vandaan kom eintlik. Maar ek is baie meer bewus as ooit van my kom vandaan. Mm-hmm. Ja, ek dink nou net hoe waardevol hierdie boek eintlik vir jong mense is. Vir ons kinders om sin te maak van ons as ouers. Want daardie skuld
waarmee jy groot geword het en daardie angs. Dit is iets al het ons baie ver, my lewe was baie ver verwyderd van joune, maar daar is soveel ooreenkomste in daardie skuldgevoel oulens waarmee ons groot gemaak is. Jy weet, dit is nie jou ouers of my ouers skuld nie. Dit was net 'n globale ding. Dit is net hoe dit was. Ja, dit is hoe dit is baie belangrik. Dis hoekom ek net ook gesê, ek hoop daar's jong mense wat ook luister. Ek sien ons 'n paar van die name wat opgekom het is al klaar heel wat jonger. En weet van die name wat mense wat kommentaar lewer, dis baie lekker. Ja. Ek dink een van die lekker dinge wat besig is om te gebeur is daar's vreeslik baie expats wat my kontak. Wat my spesifiek vra, is die boek in Engels beskikbaar? Want ook soos my eie dogter, kom ek van die begin af was my so belangrik dat dit wel vertaal word, want ek het geweet sy sal dit in Engels lees. Dis te moeilik vir my Afrikaans te lees. En dan soos daar's baie mense vandag weer 'n vriendin uit Nederland uitgesê, sy wil die e-boek in die hande kry, die Engels vir haar seuns wat vir Engels het en haar skoondogters wat die ene is Chinese, die ene is Oostenryks, op Tsjechies. So ons van ons Afrikaanse mense, selfs in Suid-Afrika, ons kinders se lewens, hulle trou met mense van oral oor die wêreld, hulle paartjies. Ja. En dis nou maar net lekker dan om te kan vir die volgende geslag so iets gee, soos die vriendin se, om te wys waar ek vandaan kom. Ek het vandag dieselfde vir my seun gesê, hy is 23 nou, en hy het ook nou maar die eerste 12 jaar omtrent van sy lewe in die buiteland groot geword. So daar is ook goed wat hy nie verstaan van die land nie. Mm-hmm. En ek het vir hom gesê, hierdie boek is die boek wat ek, die goed daarin is wat ek vir jou sou wou vertel. Ja, van die land en van hoe ek groot geword het en van hoe ons generasie groot geword het. Ek is so bietjie jonger as jy, maar nog steeds die jonger. Die beskeie is nee, ek's 10 jaar jonger. Maar die, die landskap soos ek net nou gesê het is dieselfde. Ja. En jy weet ook ek kom dit agter selfs dis nou spesifiek baie helder vir mense wat in 'n ander land groot geword het of in 'n ander land geleef het. Daai ding wat ek oor en oor ook besef het terwyl ek geskryf het is die verlede is 'n ander land. So selfs kinders wat die afgelope 20, 30 jaar in Suid-Afrika groot geword het, hulle het in 'n ander land groot geword as wat ons, as wat ek groot geword het. Dit is die verlede is 'n mal. En mens kan nie daarna teruggaan nie. Jy kan nie. En kyk daarna. Ek kom agter elke keer as ek Suid-Afrika toe kom, dan doen ek gereeld skoolbesoeke. Jy weet ek ook in die boeke skryf om die kinders bietjie aan te moedig om te lees en ek doen soort so van praatpoesie workshops en so. En dan het ek altyd daai ding dat die tieners wat nou op skool is, het eintlik nie 'n idee van Dit is geskiedenis. Dit is soos wat die Tweede Wêreldoorlog verby was as jy praat van die jare 70. Dit is so lank terug. Ja, ek het die boek hier, ek wou hom nou kyk of ek hom so vinnig sien, maar ek gaan hom moet so kyk hier agter my iewers, daai ene van jou praatposie van jy sê ek sê ons sê. Ja. Ja nee, ek het nou pas besluit, my dogter moet dit ook lees. Sy's nou 45 en sy het haar hele volwasse lewe nog in die buiteland gebly. So haar ervaring van Suid-Afrika is totaal anders, want sy het Suid-Afrika net as kind en met 'n paar kort besoeke ervaar. So die boek is vir soveel mense perfek. Jy weet dat ek dink jy het hier 'n geweldige trefkrag in jou teikenmark, want dis vir ons as ouers, dis vir ons kinders, dis vir die verskillende geslagte. Dit is 'n baie tydige tydsdokument hierdie. Ek wonder of die trefkrag waarna jy praat van die universele trefkrag, ek glo iets wat ek sê dit baie keer vir my kreatiewe skryf kursus studente ook. The universal is in the particular. Ek wonder of dit nie is
juist omdat ek het so, so particular, jy weet, omdat ek, ek het geweet, ek, dit is die rarige brief wat ek vir my dochter skryf, ek geweet, ek skryf het vir ander mense, die feit dat ek baie spiek op haar gemik het, dat ek het soos 'n brief geskryf het, en baie spesifiek oor episodes uit my lewe uitgeskryf het, ek het nie probeer om universeel te wees, jy weet, ek het nie gedink, ek moet nou een story vertel, dat soveel as moontlik mense gaan aanklank mee vind nie, dis my eie ou klein storiekie, wat ek probeer vertel het, en die feit dat so baie mense wel aanklank vind, wys miskien maar net dit, dat het is die, dat het daar is universele dinge, wat een mens absoluut moeilik raak vat, as jy baie na die particular kyk. Ja, ja. Dis 'n vraag van Sybrand Harris, wat is die verskillende invalshoeke tussen 'n baie lang brief van my dogter en die dinge van 'n kind, beide speel af in die 70er jare? Ja, en ek haal 'n paar keer aan in 'n baie lang brief, haal ek aan uit uit dinge van 'n kind, een of twee stukke, vooral in die laaste deel, want die laaste twee jare van my lewe het ek in een koshuis deurgebring, in die laafveld, soos Mart, in dinge van 'n kind. Maar die een groot verskil natuurlik is fiksie en nie fiksie. So met nie fiksie, soos ek net al gesê het, kan jy wegkry. Met nie fiksie kan jy vir mense skuilname gee, en ek probeer glad nie sê dat alles wat in dinge van 'n kind gebeur het, waar het is, die grootste gedeelte daarvan is uit my duim gesê, uit hierdie daar, skrywers duim gesê. die setup, die plek, die tyd was, ek was daar. So die koshuis, die laafveld, die 70s, middel 70s, dit was daar, en dan natuurlik my ander, wat seker maar ons skrywers het, was maar allemaal obsessies, in die hele weermacht ding, die troepies is, het begin daar al, jy weet, my obsessie wat nou weer met grens geval, wil ek daar oor skryf, want dit was die tyd toe die geheime oorlog in Angola begin het. En daai seun wat saam met my in my matriekklas gesit het, is opgeroep daarna toe. En almal, weet neefs en manlike familielede en so aan, hulle is almal daar oor kan die grens. So daai hele ding en so die koshuis en die grens ding en die conscripts, jy weet die oproep, diensplig ding, dink ek het baie sterk daar al gekom. Maar dit is vir, dis druiwe wat in rosyntjies vader het. Ok. Ja. Ja, ek het nou begin met 'n vraag en toe het ons nou, toe Mia ingekom, maar ek wil graag terugkom daarna toe, dit voel vir my soos wat ek die boek gelees het, of jy 'n verskriklike goeie geheue het. Is dit so, of waar kom het vandaan? Ja, maar hulle sê, ouer jy word, hulle sê, as jy altsamer begin, kan vergeet jy wat jy gister gedoen het, maar jy onthou al hoe verder terug. Nee, weet jy, ernstig, dit is 'n interessante vraag, want daar is 'n aanhaling van Susan Sontag, wat ek ook in die boek noem, oor memory is inventive, of memory is hard work, it invents itself. Dit is iets wat ek gevind het, geheue, soos alles anders in die lewe, is oefening. Hoe meer jy dit doen, hoe beter word dit. En om so 'n boek te skryf, om baie spesifiek terug te gaan na dinge wat in jou verlede gebeur het, is 'n proses, wat ek ook vergelyk met soos die duik af onder toe. En in die begin is die water, as jy in 'n plaasdam of so iets duik, is alles modderig, jy kan nie eintlik sien nie, maar jy oor op boonde aan, en soos die modder gaan lê, en jy begin goed opbring boontoe. Of as jy in die see duik, dieselfde, so ek dink, dit is iets daarvan wat gebeur het, is jy het elke dag gaan duik. Dink nou nie ook my octopus teacher, wat die documentaire in Afrika, wat pas onder wereld, onder die water, jy moet elke dag duik. Ek dink as jy so iets skryf, dan hoe meer jy ondergaan, in die onderbewussyn in, hoe meer bring jy op boontoe, hoe meer sigbaar, en dit is maar wat gebeur het, want ek het glad nie, ek het begin skryf, ek het 'n paar idees gehad, wat ek gedink het, ok, dit en dit en dit wil ek beskryf, en spesifiek probeer dink aan goed, wat ek nog nooit voorheen vir iemand vertel het nie, want jy weet, as ek het moes geskryf in Sari vir 10 jaar en so, ek wil even, moet so nie al die selle goed weer vertel nie, so, daar is, so, omtrent elke hoofstuk
gaan om miskien 'n incident of iets wat ek eintlik nog nooit vir enigiemand vertel het nie. En beslis nie geskryf het. Sommige het ek letterlik soos die pipi agter die posse waar terrein het ek letterlik niemand op aarde nog ooit vertel. Ek het ook die indruk gekry daar waar jy kennis gemaak het met jou eie donkerte in die gang by die kinderpartytjie. Die klein dogtertjie wat ek afgeknou het. Ja, wat jy afgeknou het. Was dit 'n verligting om daaroor te kon skryf? Dit was beslis. Maar soos ek aan die einde sê, dat my goeie Calvinistiese Afrikaanse meisie hoop nou so half, daar's iewers 'n klein dogtertjie wat haarself erken as daai kind wat geslaan is, en wat myself vergewe. Ja. Dit is iets wat ek wel al met een of twee mense oor gepraat het na aan my, want dit is regtig, dit was iets, so 'n klein dingetjie wat my vir jare laat dink dat ek eintlik miskien 'n sadist is, of jy weet dat ek regtig miskien 'n bietjie van die Jekyll and Hyde kan my het, dat ek maak of ek so oulike so dogtertjie is, en dan kom ek op 'n kinderpartytjie en ek moer 'n klein dogtertjie, so dit was my erg, maar ja, so daar's 'n paar sulke goed wat ek dink, is klein goedjies, maar vir 'n kind is dit baie belangrik. Dit is die vormingsdinge, hoe jy kan jare lang skuldig voel oor so iets, en kan wonder, gaan ek eendag okay, gaan ek 'n ordentlike groot mens wees, of is daai eintlik die eintlike ek? Ja, maar tog, jy weet, hoop ek ook, sy herken haarself in die boek, want sy gaan waarskynlik vir jou sê, weet jy, nou eers, nou dat jy dit noem, onthou ek dit, maar weet jy, ek het nooit weer daarin gedink my hele lewe lank. Ja, ek dink ook was dit vir ek te klein, maar dit het haar waarskynlik nie geknou soos wat dit jou skuldig laat voel het nie. Ja, ek dink op die ouend hoe hartseer dit ook al is, dis maar goed wat kinders doen daai. Dit is, ja. Natuurlik, en dan word jy praat met ander mense, dan kom jy agter, maar jy weet, en as mens skrywer se memoirs en so lees, en jy kom agter wat mense eintlik al alles gedoen het, dan is dit eintlik niks. Dit is eintlik niks. Ek het nie 'n boelie geword nie. Ja, en baie bang vir jare lank dat ek dit sou kon word. Ja, maar dit sluit nou vir my baie mooi aan by die stukkie waar jy gesê het, ons is almal reisigers met te veel bagasie wat te swaar is vir ons om alleen te dra. Verwys jy daarna vriende wat jou moet help dra, na 'n partner wat jou moet help dra, of hoe het jy dit bedoel? Ek dink ek het bedoel dat daaroor dat mense jou kan help dra, maar ook dat, in my geval, om daaroor te skryf. Ja. Is om dit uit te kry en om die bagasie af te lê. Jy dra swaar aan skuldgevoelens, jy dra swaar aan baie dinge, en dan as ek skuld in die wye vat, soos hierdie hele, wat ek ook die hele, jy weet die wit bevoorregting in die wêreld waar ek groot geword het, met bediende kamers, en alles daai, die apartheidsjare, mens dra tog swaar daaraan. As jy dit dalk, dit is soos dit was, dis bewus daarvan, ek kan dit nie ontken nie, ek probeer dit verstaan, ek probeer dit verduidelik, ek probeer die ouer geslag nie oordeel aan die maatstawwe van vandag nie. Ja, so ek nie met my oordeel aan die toekomse maatstawwe nie. Dan dink ek, is minder, die las voel minder. Mm-hmm. Ja, en almal is nie skrywers nie, maar almal kan 'n manier vind om daar die bagasie af te lê en neer te sit. As jy nie kan skryf nie, of skryf jy vir jouself of praat met iemand, is die ding wat ons nou oor en oor uitkom, en mense wat traumatiese dinge in hulle verlede gehad, duisend keer meer traumaties as ek dink nou in 'n boek soos My Hart So Groot As 'n Vuis, waar iemand werklik te doen het met mishandeling en so, die oomblik as
daar's duisende sulke mense wat net met iemand daaroor moet kan praat. Jy hoef nie te skryf is nie, jy moet dit verwoord. Die oomblik as jy dit verwoord, en ek is mos 'n hele boek gaan ook oor woorde, ek het hierdie ding oor woorde, mal oor woorde, ons kan nie sonder woorde nie. As jy 'n naam daarvoor gee, as jy dit noem, en jy kan dit sê, dan is dit klaar 'n bietjie makliker om dit te dra. Ja, ja. Dit is so. Hierso is 'n vraag weer van Sybrand Harris. As jy skryf, sien jy jou stories afspeel in fliekvorm en sal hierdie boek verwerk kan word in 'n film? Skimp. Sybrand Harris vra lekker vraag. Ek hoop nie hierdie ene nie, want dit sal my heeltemal te weerloos laat voel. Nee. Maar ek word dikwels vertel dat my boeke baie cinematografies filmies is. Omdat ek dinge baie helder beskryf en miskien om die dialoog te doen. Ek dink dialoog is my baie belangrik om dit lewensgetrou te probeer maak en dit is mos wel is hoofsaaklik lewe is gaan oor dialoog wat werk. So ek dink ek sien nie 'n film nie. Maar ek sien die tonele. So miskien dit is maar ek hoor die karakters praat en ek sê dit hardop vir myself. Ek nie net die dialoog nie, maar veral die dialoog. Ek glo 'n hele boek moet hardop gelees kan word want die ritme is my geskrewe belangrik, maar die dialoog lees ek absoluut hardop in verskillende stemme ook nog partykeer want ek het myself 'n bietjie drama opleiding. So dit alles help. Ek weet nie, ek hoop eintlik nie hierdie, jy weet, ek wil nou nie sê ek sal hoop dit sal ooit 'n film word nie, maar is lekker vir my dat van my boeke het al films geword of is besig om films te word. Daar's een of twee wat nou aan die gang is waar ek nie mag praat nie. Dis lekker. Ja. Ja, grensgeval sal natuurlik perfekte film maak. Is 'n draaiboek. Wat is 'n draaiboek? Dit is sy. So ons sal maar sien. Maar ek werk ook intussen, ek het ook al in draaiboeke gewerk en ek is op die oomblik besig om aan 'n draaiboek te werk wat niks met my eie werk te doen het, met een van my boeke te doen het nie. Dis 'n ander storie waar ek ook nie uitpraat nie, want jy weet, dit is under wraps. Maar dit soort help ook. As jy tussen romans skryf, ook draaiboek skryf, dan die twee voet mekaar, dink ek. Want dit maak jou, draaiboeke maak jou verskriklik bewus van ekonomies skryf en dialoog en nie onnodige goed insit nie. So dit help my weer met my roman skryf of nie fiksie skryf. Okay, ja. Marita, voordat ons afstap heeltemal van die bagasie wat ons neersit, jy het ergens gesê dat jy nie weet of jy jou eie herinneringe kan vertrou nie. Dit is 'n baie interessante opmerking gewees. Dat is jou herinneringe waar en reg en werklik. Wat is waar? Wat is waar? My waarheid is jou waarheid nie. Dit is eintlik dit is goed jy noem dit Tessa want dit is iets wat ek oor en oor eintlik in die boek herhaal. Ek dink op 'n hele paar sê ek daai ding van dit is as ek en my broer en suster oor 'n voorval uit ons verlede praat dat ons drie verskillende weergawe is. Dit beteken nie hulle weergawe is reg of hulle sin is verkeerd nie. Ek onthou dit van 'n sekere hoek af. Ek onthou miskien die dialoog en my suster sal die omgewing onthou en my broer sal die aksie onthou, maar ons onthou drie verskillende weergawe van presies dieselfde ding en dit beteken nie een van ons het gelieg nie. Ons het presies, die weergawe. Dis die ding wat ek probeer dit heeltyd ook want ek ook omdat ek fiksie skryf en hier is nou nie fiksie. So is heeltyd daai spel, daai wonder oor wat is die waarheid? Is daar iets soos die waarheid? Die hoofletter is mos maar net elke mens in. Lefteri aan Christy Lefteri wat die boek oor The Beekeeper, nee wat is die een oor die The Beekeeper of Aleppo. Sy of in haar boek wat sy voor het geskryf het haar debuut en sy geskryf parafreer nou dalk want ek kan nie die presiese aanhaling onthou nie, maar the only story entirely true has not been written or is not only an untold story
can be true in entirety. So iets, dit is net ja. Die wat nog nie vertel is nie, wat die volle waarheid ja. Is. Oomblik as jy vertel, as jy begin verwoord, dan begin jy lieg. Of jy ja. Nou wil nie, dit is jou weergawe. Ja, ek het daar die spesifieke aanhaling het ek op Goodreads geplaas onder jou boek ja. Van Christie Lefterie, wat uit jou boek kom. Ja. Ja. Dit is baie interessant, ja. Hier is ons weer een vraag, op watter stadium van jou skryfproses het jy besluit op hierdie boek, se titel? Weet jy, dit was nogal iets wat nogal vinnig gekom het. Met boeke is het, betuif my boeke het ek die hele boek laat skryf, en reg aan die einde, as het al amper drukkers toe gaan, dan sit mens met die tafel om een lang tafel by die uitgevers en jy brainstorm en jy probeer een geskikte titel kry. Anders is reg van die begin af daarvoor jy eerste woord skryf. Hierdie ene, die idee, dit was eintlik die working title geweest van die begin af. En ek weet nie hoekom nie, ek het net gedink, daar is iets daaraan wat my, daar is een boek geweest baie jare gelede, ek het skryf het naam, wat het Oriana Fallaci, denk ek, A Letter to an Unborn Child. Dit was een boek wat hele klompe jare gelede nogal goed was. Die idee van een brief aan een ongebore kind. Een vrou skryf aan die kind miskraam gewees. So, sy skryf dan een brief vir die kind wat sou gewees het. En dit is so'n titel wat altyd seker iewers om my kop agtergebly. Daai idee van praat met een kind. Toe ek hier begin skryf, was dit my working title, albe van die begin af. Want soos ek gesê, die briefvorm het vir my moeilik gemaak om dit nie te formeel te maak nie. Ek het nie lekker die idee, as jy begin skryf, jylle sal weet, jylle skryf op, is hoe die, wat is jou toon wat jy soek? Hoe vertel jy die story? Wat er stemtoon gebruik jy? En ek wou dit nie formeel heen, ek wou nie soos formele geskiedskrywing heen nie. En toe ek gedink, en ek weet ek skryf oor mense wat nog lewe, so ek moet dit in gedagte hou, so die idee van 'n brief was my amper van die begin af die manier om dit in gedagte te hou en om dit informeel te maak en die hele tyd te weet, jy skryf vir iemand. Ek moes wel met die herskryf, enige boekskryf jy moes nou maar baie kere oor. Die eerste weergawe het ek nog bietjie soms vergeet dat ek besig om 'n lang brief aan my dogter te skryf. Jy weet, soms het ek weg van daarvan en dan het ek so half meer 'n skrywerstem ingeneem. En dan, met die redigeerproses, het dit, jy weet, het mense, die buitelesers wat lees en die regeerders, wat jy sê, nee, hou by die brief. Ja. Moet nou nie, jy weet, moet nie die leser tegen mekaar maak en dan spring jy nie. Jy skryf, dit is 'n baie lang brief en jou dogter hou daarby. Ja. Ja, en ek het ook agtergekom dat jy nou en dan, en dit was eintlik vir my absoluut net genoeg, dat jy iets sal insit soos my skat, my kind, weet daai tipe goed nie. En dit het vir my as die leser my ook net weer teruggebring na dit toe. Want ek lees 'n brief. Ja. Dis wat ek lees. Ja, maar die aanvanklik was my groot probleem, en dit is nou 'n tegniese probleem met 'n brief, want jy spreek iemand as jou aan, so dit is 'n persoonlike jou, maar jy weet mos, as ons Afrikaans skryf, gebruik jy ook jou op 'n onpersoonlike manier, soos mens kan dit doen, mens doen wat jy wil, en ek is vreeslik bang, dat as ek daai onpersoonlike jy, gaan die mekaar raak met die jy, wanneer ek na die dogter verwys. So dit is hoekom ek afval soms maar net weggebreek het daarvan. En toe op die ouend het gaan sit met die redigeerproses en gaan kyk, toe het ek gedink, okay, daar is maniere om daar verby te kom, en een van die maniere, een van die tricks, is daai ding wat jy soms dan maar net die leser herinner, dat jy moet iemand praat. Dat daar persoonlike jy is, dat jy net sê, en dit het vir my verskriklik goed gewerk. Baie goed, ja. Dan sê, terwyl die voorblad nog hier op is, die foto, allemaal is dit een jong jy? Dit kon net sowel Mia wees, dit is so universeel jy en Mia, dit is amper vir my kombinasie van julle twee. Ja, dit is ook om ek seker baie van die foto hou. Jy weet, ek wil nou nie noodwendig my eie gefrekkie op my boek gehad het nie, maar ons het gedink aan
hele paar foto's en dit was eintlik vir my van die begin af die ene, miskien omdat ek geweet het, mense, dit is tydloos, dit is nie, uit die 60s of uit die 70s of uit die 90s kom nie, dit kan enige tyd wees, vir enige jong meisie, so ek het daarvan gehou, dat mense nie noodwendig weet is ek nie, en ook, baie mense inderdaad, dink is my dogter, ek het al hele paar, mense my, dit is een foto van Mia, en dat, nee, dis ek. So dit is, ek is baie bly dat ons dit kon gekry, die ander ding, ons by die uitgewer sit, en ons begin met lettertypes en so aan, toe is van mense, afhanklik, hy is ons boekverkopers en so op, mense gesê, ja, maar mense kan nie, haar gezicht so lekker sê nie, sy kry weg achter en toe ek het vir my sissie stuur, toe sê sy, maar dis perfek, dis jy kry altyd weg achter woorde, en dit is, ek wou nie gehad het, my gezicht moet al wees, en die titel en my naam onder Annie, ek het van die begin af gesê, as ek nou so vermetel is om my eie gezicht op 'n boek te plaas, dan wil ek graag hê, die letters moet so half oor dit wees, dit is ek wegkryp achter die woorde, soos altyd. Ja, dit werk perfect. Ja, ek hou baie daarvan. Jy weet, mense moet genoeg, jy sien die oor, en verder. Ja. Hier is nog een kommentaar, ek kan met daardie gedagtes saamstem, want my waarheid is nie my broer of sisterse waarheid nie, ek verstaan ook waarom, ook wanneer emosie bykom word het verskillend beskryf. Natuurlik, want wat jy gevoel het wanneer iets gebeur, is natuurlijk heel anders as wat iemand anders gevoel het. So die emosie waarop bykom maak ook een groot verskil. Ja, Marita, daar was een stukkie gewees oor jou heel eerste kritiek, wat vir jou baie erg was om te ervaar, jou ouers. Het jy intussen geleer om kritiek makkeliker te hanteer? Al is lang kan my pols in groep my. Ek sê vir jong skrywers, ja, my eerste, vir die mense wat nog hierdie boek gelees het nie, was toe ek so my eerste liefdesverhaal geskryf het, op 6 of 7, denk ek, in my en vir my pa's een bankeksamen boeke, en in een story oor een dokter en een verpleegster, en een hartstochtelike omhelsing, en toe kom ek op my ma af, die huishulp het eindelijk gelees, en het vir my ma gewys, en hulle het hulle doodgelag, en my ma het my pa gewys, en ek kom toe op my ma pa af, waar hulle sit en giggel. En dit was nie van Frank Snaaks te wees. Dit was helsing gewees. So, dit was gewees. En ek was my verskrikkelijk dat hulle lag vir wat ek skryf. Maar dit was een baie goeie les in om kritiek te vat. En om miskien belangriker nog skryf, as jy begin skryf, skryf oor iets waar jy daarom iets weet. Waarvan jy daarom so klein bietjie weet. Nie as jy 7 jaar is. Hartstochtelike omhelsing. Ek kon net die fotoboekie sien van die huishoudster, waar het jy daar die hartstochtelike omhelsing gekry? Ja, dit is van die brand, ja, en die sister ja, en ook is mal, omdat my mal verpleegster was, was dit my gunsteling fotoboekies gewees, meer gehou van die hospitaal stories as, maar dit was seker maar daai tydse soos nou deesdae as hospitaal reekse op TV baie gewild, so, dit was daai emergency rooms. Jy skryf ook oor jou eerste story van die bus, wat was het op Simbamba voorgelees was. Die hartseer bus. Ek het deeltyd gewonder, waaroor het die story toe op die ou end gegaan, want jy het op een stadium gesê, jy kon nie onthou nie, en toe het jy later een kopie van die story iewers ontdek. Toe ek hierdie dagboekie wat my sissie toe uiteindelik opsoor vir my stuur, was daar ook so Transvaalse onderwijsdepartement blou boek gewees met van my tiener gediggies en so paar ander storiekies ek geskryf in die hartseer bus. En die bus is hartseer omdat hy nie meer ry nie. Hy staan daar iewers en hy was 'n skoolbus gewees. So hy het altyd skoolkinders skool toe geneem en daar was altyd klank van lachende kinders en so gewees. En dan staan hy daar op 'n scrapyard. En dan
ek kan nie presies daar wat gebeur, maar einde van dat die bus word dan geverf in helder kleure en word geneem na speelpark toe. Sodat die kinders nou nie meer kan ry en om die wiele word afgehaal en so, maar het word soos 'n speelparkbus. En hy hoor weer al die kindertjies wat speel en so aan en dit was baie gelukkig. So dit is ek op 12 geskryf toe ek hem Tannie Marita aangespreek is teen die bank. Ja. Oh, moeder. Ach, maar dit is 'n mooie storie. Jy praat ook van die kinders van die wêreld reeks wat jou so beïnvloed het en dit moes ook in jou reise, jou behoefte aan reis beslag gekom het. Dit het daar begin, definitief. Ja. Ek het nog baie lank gedog, ek is die enige mens op aarde wat kinders van die wêreld gelees het. Ek het gehoor dat enige iemand anders gelees het nie en dit is my gevoel. Ek het by boeken die hele tyd uitgeneem by Belwas en Bibliotheek. Niemand anders te kans gekryd uitgeneem as ek een terugneem. Ja. Aan uitgeneem is so die hele tyd. Was helemaal obses daarmee. Maar toe, dis nou interessant, die afgelope paar jaar het ek 'n paar keer hier en daar so gehoor van mense wat sê, kinders van die wêreld, daai reeks van 8 boeken. En nou, ek het geskryf in die boek, het soveel mense al vir my het weet, kinders van die wêreld, wat dit gedoen het. En is moeilik om te beskryf, want as ek nou daai boeke, as ons daai boeke nou vir ons kinders moet, as ek dit vir Mia moet wys, as hy sê, mama, is ek 'n ou, swart vriendjies, van, dis niks. Maar, dit is weer eens om te wys, hoe klein my wêreldjie was. Ons het nie TV gehad nie, want daar was nie internet nie, daar was geen, net ons klein, wit Afrikaanse wêreldjie, en kinders van wereld, hier sê jy van kinders wat in ander lande lewe, en alles is so, en toch is hulle so van die selle is jy, so het is daai ding, denk ek, die begeerte om meer uit te, meer te hoor, meer vast te stel van kinders en mense in ander lande, besef dat hulle eindelijk, dat ons eindelijk baie gemeen het. Myne was natuurlijk die skatkis, ek het die skatkis oor en oor en oor gelees. Ek het nou vir my gegaan. Nee, myne was Afrikaanse kinder encyclopedie. My God vir ons gestel. Ja, so ek het dit twee gelees. Ek het dit, maar ons het dit regtig gelees vir leesstof. Jy weet, en dit was my maat, ons dit laat lees. En ons kon nie wag om dit te lees nie. Dit was te heerlik. Jy weet. Want die bibliotheekboek lees jy in pauze al dier. Ja. Dit is waar as jy baie vinnig lees, maar ek is definitief nie so vlug soos jy gelees nie. Ek sou nie die kinderen stories gelees het vir lees. Nee, ek het stories gelees ook. Dat is een storyline gelees. Ja. Die skatkis het ek ook langsaan by Elsie gelees. So, dit is maar waar ons wêrelde vandaan kom. Maak nie saak. Dit lyk my waar ons groot geword het, nie? Dit was maar wie ons was. Ja, en toch daai so baie van ons Afrikaanse ouers, of het nou middelklas of hoër middelklas, of wat ook al was, daai ding van die fotoboekies en die comics. Dit is verbode. Grafiese romans en so aan, is 'n groot ding. Ek is dood voor oorgesweer, ek mag nie. En natuurlijk, wat die ouders nie besef het nie, wat ek gelukkig besef het, toe ek my kinders goed gemaakt het, die omdat ek sê vir die kind sê, moe nie die ding lees nie. Dan word het die aanloopte ding op aarde. Ek wou niks eet lees as fotoverhaal, wat ek nie mag gelees het nie. Dit was vir my die heerlikste, sondigste, fantastische ding op aarde, as ek een fotoboekie in die hande kon kry. Ja. Ja, nee, dit was precies dieselfde met die muziek waarna ons nie mag geluister het. Die oomblik is ek gehoor dat die liekie is boos of het iets snaaks in as jy om achter uitspeel, dan het ek nou die liekie gaan soek om na te luister. Ja, ek voor jy nooit van eers van sou geweet het. Precies. So dis precies as jy sê. Ja. Marita, ek dink ons sê dieselfde ding. Ek wil sê, een van die ander aanhalings wat ek
afgemerk het ook, is die meeste van ons stories het nie die einde waarvoor ons gehoop het nie. Maar so het ons aan die einde gekom en ek dink dit waarvoor ons gehoop het om uit die gesprek uit te kry vanaand, het ons gekry meer. Ja. Baie dankie. Ek is baie en, blij sê so, dit was my baie lekker. Julle het my, you had me at the moment go met die the who's intro wat julle gespeel het. Ek gedink dit is so nice. Niemand het nog daar gedink. So baie dankie. Dis ek sommer Annelies is baie kreatief met dit. Baie dankie. Ek vra my. Afsluit. Want dan moet ons allemaal die primal scream geluidloos saam doen. Onthou, ons het gesê ons gaan afsluit met die primal scream. So sê net 1, 2 Okay.